Hi almal, dis Kobus. Ek hoop dit gaan goed. Ek wil 'n bietjie vandag vir julle net kom vra om deel te wees van die volgende projek. Ek is besig om my uitreik te reël saam met mense wat nou betrokke is en wat regtig omgee vir mense daar buite, wat regtig harte het om mense te help. En ons het almal se hulp nodig en ek kom doen 'n beroep op elke een van julle om deel te wees hiervan. Ons wil graag in hierdie tyd wat ons inbeweeg en waar dit winter begin word, wil ons soveel as moontlik komberse bymekaar kry, blikkies kos, meel, kinderklere, ook klere vir groot mense en natuurlik benodighede vir babatjies. Ek het so rukkie terug gaan bedien in 'n dorp en ja, my hart het gebreek. My hart het gebreek vir die mense en kom ons kry dit in ons harte om ander mense te help. Jy weet, is tog een van die opdragte wat Jesus vir ons gegee het om uit te kyk vir die mense wat nie so bevoorreg is soos ons nie. So ek kom vra vir julle, as jy meer inligting wil hê, jy's meer as welkom om my te WhatsApp. My nommer is 082 7725 661. Ons gaan kontakpunte identifiseer reg oor Suid-Afrika, waarna die goedere geneem kan word en van daar af gaan ons dit dan versprei soos wat ons die plekke identifiseer. So wees asseblief deel hiervan. Dit gaan awesome wees en in die proses deel ons die evangelie van Jesus Christus en ons wen siele vir Jesus. Baie dankie, ek waardeer.